Minki en hierdie is my Valentinesdag of Glam Night look met rooi lippe. So as jy wil sien hoe ek hierdie look reg kry het, hou aan kyk. Ek hou van 'n primer. Hier's twee verskillendes, maar vir my sal ek altyd gaan vir 'n primer wat 'n SPF in het. Ek sit in elk geval vir my SPF aan of 'n sonblok in die oggend, maar dit voel vir my hoe meer SPF hoe beter. So hierdie kan jy nou natuurlik aansit met jou vingers. Dit sê altyd jou vingers is jou heel beste applicators of tools, of jy kan dit met 'n borseltjie of 'n sponsie aansit. Maar nie almal het die regte borseltjies en sponsies nie, so dan is dit baie lekker om sommer net met jou hande aan te sit. Ek hou van 'n primer want hy maak net die vel mooi gelyk. En soos ek sê, dit is 'n bietjie ekstra volg en in 'n ekstra SPF. So, dis lekker. Okay, so ek het nou gebruik die 10 Sation, 10-in-1 Dream Primer van Catrice. Dan, ons doen nou vandag die look vir jou Valentine's ete of vir 'n lekker glam aand uit, saam met jou kerel of jou man. Okay, jy moet saam met jou man ook date night. So, True Skin Foundation. Ek is warm beige, so ek gaan vir die foundation aansit, want jy wil jou beste lyk. Ek hou nogal van so 'n borsel. Ek het dit een keer gesien, het iemand dit gedoen, foundation so aangesit met 'n borsel. En dit werk nogal, jy het dit altyd nog van op staan. Lekker liggies, hou die borsel 'n bietjie agtertoe vas, dat hy nie so, dat jy meer beheer oor hom het en dat liggies meer lig aangaan. Hierdie keer is actually perfect. En ek hou daarvan, ek hou nie van baie coverage nie. Ek hou daarvan net om 'n bietjie van my pigmentasie toe te maak. So, dis hoekom ek hou van die True Skin, dis 'n baie natuurlike onderlaag. Okay, wat ek ook hou van om te doen, ek gaan nou sommer maar, ek gaan met 'n sponsie, gaan ek net so 'n bietjie fixing spray, dit is 'n baie lekker nuwe oil control fixing spray, mat, so ek spuit dit op die sponsie, en dan gaan ek net dit so indurf, net vir nog meer natuurlik, en net om het mooi alles in te blend. Nou, gaan ek 'n bietjie concealer aan sit. Kom ek kyk wat gaan hier. Is Camouflage Concealer High Coverage. So ek gaan min aan sit. En dan natuurlik, ek sit sommer concealer ook aan waar ek gewoonlik van my highlighter ook sal gebruik. En dan het ek hier weer nog 'n klein sponsie wat miskien gebruik. Of jy kan 'n kwassie gebruik, soos jy dit hang wat jy het, of jy kan jou vingers gebruik, wat ook baie lekker werk, eintlik lekkerder werk, want soos jy die produk met jou vingers indruk, gaan hy lekker natuurlik op jou vel, so dit is eintlik nog steeds die beste, om met jou vingers te gebruik, daar sal dit nou lekker inblend. Ek gaan hierdie net so 'n bietjie inblend. OK. Nou vir oogies. O, hierdie is 'n baie lekker produk. Ek is mal oor hierdie waterproof eyeshadow primer. Dit maak dat jou eyeshadow lekker goed mooi aanlyk. Dat hy nie soos hulle sê crease nie. Dit lekker lank kan aanlyk. So weer eens kan julle sien ek gebruik my vingers. Dit is lekker oor die hele oogie wat jy gaan in elk geval oor jou hele oog eyeshadow sit. Ek vind wat gebeur met my omdat my wimpers lank is, wanneer ek mascara aansit, gaan sit hier later mascara. So om dit te verhoed, gebruik ek hierdie en dan sit ek ook eyeshadow oor my hele oog, so dat jou oogies so olierig is. Ek is mal oor hierdie. Ek is in elk geval mal oor enige iets Peony.
en pink. Dit is een van my gunsteling kleure. En hierdie is 'n baie baie lekker palet. So ek gaan so 'n gewone kleur gebruik, 'n ligte kleur om eers oor my hele oog dit die bo aan ook so kan gesê vir waar jou wimpers gaan met jou. Mascara. Dit is lekker vir die hele oog. En dan ek dink omdat dit 'n aand look is, ek is nie baie goed met eyeshadow nie, maar asof jy weet wat ek nou gewoonlik sou gedoen het as dit nou ek was wat uitgegaan het op 'n aand uit. En dan hou ek tog van 'n bietjie definisie. Hierdie lekker bottelkie. Ag, die opsies is eintlik eindeloos wat jy kan gebruik. So ek hou baie van daai kleur en ek hou baie van daai kleur. Ek dink omdat dit aand is, sal ek gaan vir iets effens donkerder. En dan gaan ek dit net hier in die foutjie van my oogie sal ek 'n bietjie van dit sit. Dit is eintlik meer net vir bietjie interessantheid en bietjie definisie in jou oog as wat dit is vir spesifieke kleur. Maak seker hierdie is lekker ingeblend. En weer eens as jy voel met 'n foutjie gemaak of bietjie gemors, gebruik weer jou vingers. Maak dit sommer lekker skoon met jou vingers. Ek hou van kleur onder my oog ook, so dan sal ek nog 'n donkerder kleur vat, ek kan selfs een van hierdie en net, dan sal ek soms 'n streepie trek onder my oog en hierdie is ook soms so lekker maklik vinnig vat nou lang, want ek gesels ook nou nog met julle en dit is ook nonsens en dan, wat ek sal doen. Ek is nogal lief vir 'n liquid liner en hierdie maak dit so lekker. Brush ink. Party mense is baie geoefen met hierdie goed. Ek is nie so geoefen nie, maar ek hou daarvan om net saggies en lig te wees. Ek gaan nie so seer dit sien nie, maar dit is eintlik maar net ek gaan naby aan my wimpers net om 'n donkerder lyntjie. Nie my wimpers nie, maar dit moet sit. Ja, ek wortel so my wimpers. Net so dat jou mascara ook 'n donker lyntjie. Baie versigtig met hierdie een. Ek kan eintlik nie verskil sien, maar dit is daar, baie lig. Hierdie sal ek natuurlik ook nie elke dag doen nie, ek doen dit net omdat dit nou 'n aand uit is. Dan, omdat dit aand is, ek laaf enigiets wat blink, ek is eintlik 'n kraai. So dan gaan ek net sommer my vinger vat in hierdie glitter en ek gaan dit net hier bo op my oog druk. Weereens, die idee is nie vir dit om perfek te wees nie. Dit moet net lekker eintlik maar 'n bietjie speels en elke keer as jy jou oog knip dan is daar ietsie blinks. En dan my gunsteling. Ek kan nie as ek net een ding moet kies ooit as ek mascara. Is absoluut my mascara. Hierdie is 'n splinte nuwe Volume and Lift mascara, Lift Up. Kom ons kyk. Werk hierdie een. Ek hou van baie mascara. So ek sit my mascara baie geduldig aan. Ek wil eers een doen, dan die ander een en dan sal ek weer terugkom. Ek hou daarvan dat die wimpers lyk nog steeds gedefinieer, maar dit is lekker vol en swart. Ek hou van swart. Ek moet 'n statement maak en dan gaan ek onder 'n bietjie alles sit. Ek hou van onder mascara ook, want dit laat jou donker oogies oop en dit rond net jou look baie mooi af. Ek tint my brows. So ek gaan nie so baie kleur op dit sit nie, maar ek hou daarvan dat ek kan. Hier is 'n baie lekker 72 hour natural
brow precise liner. So ek gaan baie liggies my hand en dan gaan ek net so dit daar vet 'n bietjie inkleur. As jy nie so stokkie het nie, kan jy lekker 'n ou tandeborsel gebruik. Ek onthou as dogtertjie het my ma 'n ou tandeborsel gebruik om haar wenkbrauwe mee te kam en dit het net so wonderlik gewerk. Bronzer, dit is nog iets waarsonder ek nie kan leef nie. Die bronzer is ook baie lekker om te gebruik as jou onderlaag dalk 'n bietjie lig is of nie 100% die regte kleur is, dan kan jy dit lekker warm maak met 'n bronzer. Nog 'n favorite, 'n highlighter. Ek sit dit altyd in my neusie af. En nie op jou Cupid's bow, oral waar die son jou in elk geval natuurlijk sal vang. En dan kort met die kleur. Hierdie is ook Dolce Vita. Love it! The sweet night. Nou sal ek moet gaan uitkeer vanavond. Ok, julle ken my. Ek sal gewoonlik gaan vir 'n nude. Dit is my go-to. Hierdie is die Full Satin 010. Maar omdat dit 'n speciale geleentheid is, gaan ek vir iets 'n bietjie meer speels en iets bietjie meer daring vir my aard. Ok, nou natuurlik, ek kan nie enige lipstick, maar veral 'n rooi lipstick is 'n lip liner baie baie belangrik. Ek is mal oor lip liners. Hierdie is Stay Powerful, dit is 'n nuwe ene, dit is 'n Plumping lip liner. Dan natuurlik, deesdae kan jy mos nou nie meer 'n lipgloss dra nie of jy kan, maar dit is moeilik met 'n masker. En hierdie sê ook spesifiek mask proof. So ek love dit. Want jy gaan natuurlik 'n masker aan hê. Hierdie is 'n lipstain. Ek kan 'n bietjie bou op hom. En, nou gaan ek weer, ek het hierdie op die sponsie gebruik vroeger, maar ek gaan net weer van hierdie Oil Control Matte Fixing Spray, net om te verseker dat my glimmering die hele aand nou gaan bly. Nou is ek gereed vir 'n lekker, vir 'n intense ete, of net 'n glam night out. Met my blinkers, my oogies en my rooi oogies. Ok, so hierdie is my glam night out op Valentynsdag look. Ek hoop julle hou daarvan. Onthou om te like en te subscribe. En as julle enige vragies het, post julle comments hieronder. En ja, tag ons sommer en wys vir ons hoe lyk julle Valentynsdag.